Ik ben zo blij dat u hier is, mijn broer en zuster. Dank u dat u die moeite gedoen het om op te komen naar de huis van de Heer. Ons wil die naam van de Heer wil ons groot maken en wil ons om loof daarvoor. Ik kan niet zo zitten, niet daar waar u zit, mijn broer en zuster. Ik is zo bewust van Godse teenwoordigheid. En ik weet niet wat de Heer wil doen, maar ik weet hij wil iets doen. En weet u wat, mijn broer en zuster, wat ik achtergekomen heb, is dat God wil iets doen met de persoon wat vanochtend komt en zegt: Heer, ik stel mijn hart en ik wil ontvang vanmorgen. En kan ik voor jou zeggen vanochtend, en ik zeg het baie voorzichtig, mijn broer, mijn zuster, misschien dat met ons net zo voor een oomblik so'n bietjie zelfzuchtig wees. Zelfzuchtig in die zin. Jere, dit wat u vir my in stoor het, bid ek dat ek dit vanmorgen sal ontvang. Ik maak mijn hart op. Kan u dit samen met mij doen vanmorgen? Die Bijbel sê vir ons daar in Jakobus 1 vers 23, ontvang met zachtmoedigheid die ingeplante woord van die Jere, wat in staat is om ons siele te red. En mijn broer en zuster, ons het hier het ons wedergeboorte ervaar, dit is so, maar hier moet ons verander word. Hier het ons redding nodig, en ons wil, ons intellect en ons emotie, het ons verlossing nodig, ons het bevrijding nodig, en ons het onderhoud nodig. Kan nie amen sê op dit. So kom ons steek het ons handen so op, en ons sê, Heere, ons is kandidaten vandaag. Ek bid in hierdie oggend hier, Heere, terwijl ons in die woord ingaan, dat ons nie maar net in die woord sal ingaan nie, maar dat die woord in ons sal ingaan. Heere, kom raak elkene van ons, ons glo die tekstvers in Hebreërs 4 vers 12, wat sê dat die woord van die Heere is skerper as enige twee snijdende swaard. Dit dring deur en dit bring scheiding tussen dit wat verkeerd is en dit wat reg is. En my gebed in hierdie oggend hier is, Vader, dat mense nie vir my as die prediker sal raak sien vandag nie, maar dat ons die woord van die Heere sal hoor, want het is die woord van die Heere wat ons leven sal verander. Welkom Heilige Gees, welkom in ons midden in hierdie oggend hier. Ek bid dat u sal beweeg van sitplek tot sitplek en kom raak ons mense weer eens aan. Dit is my gebed in die naam van Jesus en ons sê vir die dankie daarvoor. En die kinders van die Heere sê, amen, amen, baie dankie. So lekker om saam met julle te kan wees en vooral my vrou is lekker om haar saam met my te kan hee. Ek en sy is maar soos peanut butter en stroop, ons loop saam. Ons gaan oral sal saam, so dit is lekker om haar dan saam met my te hierdie afgelopen 38 jaar, wat ek met haar getrouwd is net een groot feest, behalwe vir die kere wat sy verkeerd was, toe ons gestry het. Nee. Bo, julle het dit nou nie gevang nie. Nee, my skat, excuse, ek sal na die tyd om verskoon. Ek vertrou dat jy een goeie week gehad het, my broer, my sister, het jy een goeie week gehad, jy is so'n bietjie by die Here gekeier in hierdie week, want hou jy die skrif in Hebreërs 11 vers 6, wat sê dat hy wat tot God gaan, die woordkie gaan, daar is een woordkie in die Griekse tekst, wat beteken ons gaan keier by die Here. En ek hou daarvan om by die Here te keier, en dit klink miskien al vir ons op een menselijke terminologie, een verkeerde begrip om te gebruik, maar miskien dat moet ons minder bid en meer gaan keier by die Here. Dit sal miskien al ons hele gedachte gaan en ons hele manier van hom benader, heeltemal verander. So bietjie om by hom te gaan keier. En my ouers het vir my geleer, jare terug, toe ons in die huis was, as jy by iemand gaan keier, vooral by jou familie, op een ander dorp, dan gaan jy nie met leie handen nie, jy vat ietsie saam. Soos een melktaart, of soos een bietjie coke, of een chocolate koek, of een aardappel, of wat ook al. Jy vat ietsie saam. Het jy ook so groot geword? Jy kom nie met leie handen aan daar by jou male of by jou sissie nie. Jy vat iets saam, koffie of toiletpapier of ietsie, want jy gaan ons nou keier, nie. Is dit nie so nie, jy vat ietsie saam. Nou my broer en sister, as ek en jy by die Here gaan keier, wat vat ons saam? Want ons gaan ons nie met leie handen na hom toe gaan nie. Wat vat ons saam? En die skrif leer vir ons so mooi wat ons moet saamvat. En kan ek jou 'n tip gee vandag? Dit staan in Jesaja 61 en dit staan ook in Lukas 4. In Jesaja 61 kom die Bybel en hy sê dat die Here gee vir ons sieraad vir as. So kan ek jou vra vanoggend, as jy by die Here gaan kuier, vat jou as saam. Want daar aan die voete van die Here, as ons by hom kuier, dan maak hy 'n ruiltransaksie. Hy vat ons as en hy gee vir ons sieraad. En dan gaan hy aan, hy gee vir ons vreugdeolie, vertreerigheid. Ag my broer en suster, kan ek dit vanoggend sê, dat ons treerigheid aan die voete van die Here kom neerlê, want ons aanbid 'n lewende God. Is dit nie so nie? Kom ons sê 'n bietjie amen saam met my asseblief. Ons vat ons treerigheid vir hom en ons smile, want ons koning lewe. Ons kyk verby ons omstandighede en ons sien ons koning raak. En dan gee hy vir ons 'n waard van lof vir 'n verslaag gees. En ek sien baie boeties en sissies, baie kinders van die Here loop rond
en hulle is versla. En dit, nadat ons weet dat die Here Jesus vir my en vir jou die oorwinning bewerkstellig het. Ek loof die Here dat ek is meer as 'n oorwinnaar. Ek is nie versla nie, nie omdat ek nie omstandighede het nie. Ek het omstandighede, maar ek kies dat ek nie gedikteer sal word deur my omstandighede nie. So ek gaan kuier by die Here en ek gee vir hom my as. Ek gee vir hom my treurigheid en ek gee vir hom my verslaandheid. Dankie Here daarvoor. Ek hoop en ek bid dat jy dit in hierdie week so by hom gaan kuier. En as jy nie het nie, maak toch 'n ou notaatjie. Maak toch 'n ou notaatjie en môreoggend as jy opstaan en ek weet nog nie, ons staan partykeer verskillende tye op. Hier is ouens wat 3 uur opstaan in die oggend, hier is ouens wat 4 uur opstaan, hier is ouens wat eers 9 uur opstaan. Kan jy dit glo nie? Dit is nie die pastoore nie, hoor. Hier is ouens wat later slaap en lekker laat slaap, wat oggendmense is. Hulle sal tot 12 uur aangaan, maar 'n bietjie later slaap, ja. Maar ek vertrou regtig waar dat jy in hierdie week by die Here sal uitkom. My broeders, dit kan ek vanoggend vir jou sê, en ek sê dit met soveel respek, en asseblief hoor my hart. Dis nie die dokter of die sielkundige of die prokureur of die bank wat jou deurbraak gaan besorg nie. Dis net die Here. Dis net die Here. Kan jy dit saam met my sê, die Here? Hy is die een wat ons gaan red en wat ons gaan heilig en wat ons gaan reinig. Ek wil jou vra vanoggend, maak asseblief jou Bybel oop of as jy jou selfoon by jou het, maak jy selfoontjie oop by die app en dan blaai jy saam met my net na Lukas 1 toe asseblief, Matteus, Markus, Lukas, die derde boek in die Nuwe Testament, Lukas 1, en ek gaan net een versie vir u voorhou vanoggend en dan gaan ons uit hom uit bedien en so 'n bietjie gesels en terwyl ek voorberei, toe drop die Here iets hier in my hart en die Here sê vir my, Gerard, moenie 'n Farao preek vanmôre nie. En ek sê, Here, wat bedoel u by 'n Farao preek? Toe sê die Here vir my, moenie die kinders te lank hou nie. Want Farao het die kinders van die Here gehou, hy wou hulle nie laat gaan nie. Want hy hulle dit. So ek gaan nie vanoggend 'n Farao preek deur julle te hou en julle nie te laat gaan nie, maar kan ek jou vra vanoggend en ek doen dit met groot liefde in my hart asseblief, kyk die liefde in my oë. Ek vra jou vir die volgende halfuur, kan ek jou aandag kry? Kan ek asseblief vanoggend kom ons fokus en ons hoor wat sê die Here vanoggend vir jou en vir my dan. Ek gaan net 'n paar minute preek en dan is ek klaar en dan gaan ons die naam van die Here gaan ons groot maak vanoggend met 'n laaste liedjie aan die einde van die diens. Net een vers in Lukas 1. En is 'n baie baie alombekende versie wat ons lief is om te kwoteer, maar ek wil vanoggend so 'n bietjie uitbrei op hierdie een teksversie en dit staan in Lukas 1 vers 37. Lukas 1 vers 37 en net hierdie woorde eenvoudig. Sê die Here vanoggend vir ons, want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. Ag sê dit so 'n bietjie vir die ou langs jou asseblief. Sê dit so 'n bietjie vir die ou langs jou, want geen ding sal vir God onmoontlik wees nie. Ek wil nou nie vanoggend dink dat u is in die skool nie, asseblief moet dit nie so sien nie. Maar ek het agtergekom dat as ons die skrif en die woord van die Here kan repeteer, dan onthou ons dit. As ons dit oor en oor kan sê. Ek kan onthou jare terug het ek 'n bietjie gegym, Frits, en ek wou so 'n bietjie fris word maar dis nou jare terug, hoor. En die ouetjie wat my gehelp het en my getrein het, my geoefen het, het vir my gesê dat ek met ligte gewiggies baie keer moet ek dit doen. Want die ligte gewiggies wat jy baie keer so maak en ander oefeninge maak, dit sny jou spiere. Dit sny hom so 'n bietjie en dan bring dit definisie in jou spiere. Nou ek het my spiere geoefen daarna. Kan julle sien hoe hy gesny? Hy het hom mooi gesny, so 'n bietjie definisie gebring hier aan my nê. Ek is so 'n bietjie mature nou al nê. So kan ek jou vra, kom sê dit saam met my asseblief vanoggend, want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. Kan ons dit weer sê vandag asseblief, want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. Nou wil ek jou vra, kom ons sê dit 'n laaste keer en kom ons sê dit asof ons dit glo. Is dit reg? Want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. Amen. Glo jy dit, my broer en suster? Glo jy dit? Hier in hierdie verhaal in Lukas 1 is daar eintlik so 'n paar groter as groot dinge wat ek raak lees. Daar is groter as groot faktore en beginsels wat ek raak sien, wat ek dink belangrik is, wat ons moet oplet. Want hier die teksversie in vers 37 wat sê dat geen ding sal vir God onmoontlik wees nie, is 'n resultaat van wat gebeur het in die hoofstuk vooroor. En dit staan dan nou in Lukas 1. Hier die Lukas 1 is daar twee verhale in wat ek wil oorgesels vanoggend.
wat verklaar en wat getuig van die feit dat geen ding vir God onmoontlik is nie. Nou die eerste verhaal in Lukas 1. Engel van die Here Gabriël kom in die 6de maand kom hy by Maria. En hy sê vir Maria en kan ek dit nou maar so sê, hy breek die nuus vir Maria. Hy sê vir Maria, Maria, jy gaan 'n kind baar en hierdie kind gaan sy naam gaan Jesus wees, die verlosser, die redder van die wêreld. Nou ons weet nie regtig hoe oud Maria was op hierdie stadium nie. Die geskiedskrywers en die teoloë, hulle stry maar 'n bietjie oor die ouderdom wat Maria spesifiek was, maar die meeste bevinding rondom slim ouens nou sê dat Maria was tussen 12 en 16 jaar oud toe hierdie gebeur het. Tussen 12 en 16 jaar oud. Inteendeel. Ek het 'n boek by die huis wat ons noem die Catholic Encyclopedia. En hoor wat sê hy? Hy sê Jewish maidens were considered marriageable at the age of 12 years and 6 months. Though the actual age of the bride varied with circumstances. The marriage was preceded by the betrothal, after which the bride legally belonged to the bridegroom, though she did not live with him till about a year later when the marriage used to be celebrated. So dis Joodse oorlewering. In die geskiedenis sê hulle dat 'n Joodse vroukie, 'n dametjie, kan op 12-jarige ouderdom is sy huurbaar, is sy troubaar, dan kan sy nou maar trou. Die meeste teoloë wat ek oor gelees het en verslae wat ek gelees het en opinies wat ek gelees het, reken dat Maria was 12 jaar oud toe hierdie gebeur. Imagine julle ouens. Imagine. Die engel van die Here kom by haar en sê vir haar, Maria, sy's 12 jaar oud, ouens. Sy's 12 jaar oud. En die engel van die Here kom by haar en sê vir haar, jy gaan swanger word en jy gaan 'n kind baar. En hierdie kind gaan genoem word. En ons weet dit is dan nou Jesus wat uiteindelik gebore is. Maar ek lees hierdie verhaal en ek sien dat dis nie eintlik wat Maria geplaag het nie. Dis nie eintlik waaroor sy tot stilstand gekom het en ontsteld was oor nie. Want as jy Lukas 1 gaan lees, dan sal jy sien dat Maria was 'n bietjie ontsteld geweest toe die engel van die Here aan haar verskyn. Nou ek meen op 12-jarige ouderdom verskyn 'n engel van die Here en die engel se naam is Gabriël wat een van die gerubs is in die hemel. As jy so 'n bietjie engelologie gaan swaai. Dis een van hierdie groot engele en ek weet nie van jou nie, behalwe vir jou vrou, ek het nog nooit 'n engel gesien nie. Maar ek reken as ek lees wat die ouens skryf oor engele dan reken ek dat 'n engel is nie net sommer 'n ou. Engel is 'n groot vreesaanjaende tipe wese. En hier verskyn hierdie wese aan Maria, 12-jarige ouderdom, en sê vir haar. Maar sy was nie ontsteld gewees oor die feit dat hy vir haar gesê het, jy gaan 'n kind baar nie. Sy was ontsteld gewees oor dat die Bybel vir ons sê daar in vers 28 van Lukas 1, sê die Bybel hierdie woorde, en hieroor was sy ontsteld. En die woorde in Lukas 1 vers 28 sê, dat wees gegroet, onthou nou die engel van die Here praat nou met Maria, engel van die Here, groot engel, praat met 12-jarige dogtertjie, Maria. En hier kom hy en hy sê vir haar hierdie woorde, wees gegroet, begenadigde, die Here is met jou, geseend is jy onder al die vroue. En die Bybel sê in Lukas 1 vers 27, dat Maria was ontsteld oor hierdie woorde. Ek het 'n bietjie gedink, hoekom sou Maria dan nou ontsteld gewees het oor hierdie woorde? Hoekom? Ek dink dat as die Here by jou en by my kom en hy verskyn aan ons deur die engel van die Here en hy sê vir jou en vir my, geseend is jy onder al die vroue of onder al die mans, begenadigde, dink ek gaan ons sê, yes Lord, amen. En moet ek in hakkie sê, as ek die Bybel in die Nuwe Testament lees, dan is dit so van elkeen van die kinders van die Here. Geseend is jy, begenadigde, die Here het ons begenadig. So Maria kom en die Bybel sê sy is ontsteld oor hierdie woorde wat hy vir haar gesê het, wees gegroet, begenadigde, die Here is met jou, geseend is jy onder al die vroue. En Maria is ontsteld. En ek het 'n bietjie hieroor gedink, hoekom sou Maria dan nou ongesteld wees? Hoekom sou sy half ongemaklik gewees het hier in haar gemoed oor hierdie woorde
wat die engel van die Here vir haar bring. Kan ek vir jou sê, wat is my mening, wat is my take op dit, wat is my interpretatie? Sy het vir 'n oomblik, het sy besef, want kyk, sy is 'n 12-jarige meisiekie, sy het opgegroei in die Jodendom, sy weet, sy ken, sy het opgegroei in dit. En sy weet, dat die oomblik as die Here sulke goed aan iemand bekend maak, dan kom dit nie net as 'n blessing nie, dit kom as 'n verantwoordelikheid. Jy sien hierdie blessing wat die engel van die Here kom en proklameer oor haar en vir haar sê, geseend is jy onder al die vroue, het sy besef. Maar hier is een verantwoordelikheid wat saam met hierdie seun gaan kom. Hier is iets wat ek gaan moet doen. Hier is iets wat my gaan maak dat, en my broers en susters, ek wil vanoggend vir jou dit sê, dat elke blessing wat van die Here af na jou toe en na my toe kom, kom met een verantwoordelikheid. Kan ek vanoggend dit sê, dat die oomblik as die Here jou en my seun, is dit nie net vir ons nie, want ons lees dit in die Bybel, dat God seun van Maria met hierdie kind, hierdie babietjie Jesus, maar hierdie seun van die kind wat hy vir haar gegee het, was nie net vir haarself nie, inteendeel, hierdie kind wat die Here vir haar gegee het, was meer vir die wêreld as wat hy vir haar was. So hierdie blessing wat die Here haar gegee het, is meer vir die wêreld en nie net vir haar om te geniet nie. En hier in my broer en suster word ek tot stilstand geruk, toe ek hieroor bid in die week en voorberei en duidelik sê die Here vir my hier in my hart, blessings are for dispensers and not for reservoirs. En kan ek het weer sê, my broer en suster, as ek en jy geseën word met iets van die Here, is Godse bedoeling daarby nie dat ek en jy dit vir onsself sal hou nie, maar dat ons 'n dispenser sal word van dit, dat dit deur ons sal vloei. God sê vir Abraham, by 'n geleentheid sê die Here vir Abraham, Abraham, ek seën jou, sodat jy 'n seën sal wees. En my broer en suster, die oomblik as ek en jy die seën van die Here net vir onsself hou, en kan ek dit met respek sê vanoggend, dan word ons 'n dooie see. Want dan is daar 'n invloei, maar daar is nie 'n uitvloei nie. So die Here kom en hy sê vir jou en vir my, deur hierdie kort verhaaltjie wat ons lees by Maria, want Maria het besef, ek gaan die blessing van die Here ontvang, maar ek gaan dit moet deel. En as jy gaan kyk na die verhaal, sal jy sien dat Maria het vir Jesus moes deel met die wêreld. En Gabriel het hierdie blessing oor haar kom onthul, om vir haar te sê, sy gaan swanger word. Jy sien, Maria wil eers kibbel. Sy wil eers kibbel, want sy besef, hier is 'n verantwoordelikheid wat saam met hierdie seun kom. En kan ek het weer vanoggend vir jou sê, my broer en suster, elke blessing waarmee die Here jou seun, kom met 'n verantwoordelikheid. Ek en jy moet rentmeesters wees van die blessing waarmee die Here ons seun, die blessings en die seun wat die Here vir ons gee, kom met 'n verantwoordelikheid. En as jy, en ek sê dit nou met baie groot respek, as jy die seën van die Here, die vloei van God se hand in jou lewe wil stop, hou dit vir jouself. Maar die oomblik as ek en jy gaan oopmaak en ons kan ander mense ook daarmee seën, waarmee ek en jy geseën word, dan kom daar nog meer. En ons is rentmeesters wat dit aanbetref. Maria wil eers kibbel. Sy wil eers kibbel met die engel van die Here en sy sê vir hom, maar ek is nie getroud nie. Ek is nie getroud nie, ek is 12 jaar oud, en ek dink amper sy moes vir die engel gesê het, hey, kom ons gesels net hier oor, ek is nie getroud nie, ek is beloof aan hierdie man, ons is verloof, maar ons is nog nie by mekaar nie. Ek is nie getroud nie, en onmiddellik kom die engel van die Here, en hier kom 'n tweede groter as groot getuienis. Daar is niks vir die Here onmoontlik nie. Die tweede niks wat vir God onmoontlik is nie, kom in die vorm van Lukas 1 vers 36. En die engel van die Here sê vir Maria, Maria, kyk Elisabeth, dis nou haar niggie of haar tannie, is net hier by jou. En Elisabeth is al 6 maande swanger. En sy is swanger met Johannes, Elisabeth se man is 'n ou gewees met die naam van Sagaria. Sagaria en Elisabeth is swanger met 'n man, met 'n kind, en die kind se naam is Johannes. En ons ken die verhaal van Johannes. Nou wat maak dit nou so spesiaal? Het jy geweet dat, en ek wil sommer so hartseer raak as ek hieraan dink, dat hierdie Elisabeth is die een wat na verwys is, die onvrugbare. Dis die een wat na verwys is, as die een wat oor die jeugdige ouderdom is. As die een wat nie meer kinders kan baar nie, want sy was nie meer 'n kind nie, sy was nie meer 'n jongeling gewees nie. En hier kom die engel van die Here en sê vir kleine Maria, Maria, kyk 'n bietjie hier vir Elisabeth, sy is oor die jeugdige leeftyd, maar kyk, daar is niks vir die Here onmoontlik nie, want sy is al 6 maande swanger met hierdie kind Johannes. En net daarna, sê in vers 37, sou daar iets
vir die Here onmoontlik wees. My broer en suster Maria was way te jonk in ons kultuur. En Elisabeth was way te oud in ons kultuur. Maar sal daar iets vir die Here onmoontlik wees? Hierdie begrip van daar is niks vir die Here onmoontlik nie, kom op talle plekke voor in die Bybel. En hoor wat sê Genesis 18 vers 14. En weer, hier is vir my so 'n mooi skrifgie wat in harmonie is met Lukas 1 vers 37. In Genesis 18 vers 14 sê die Bybel, en hoor hierso, hy sê, sou daar iets vir die Here te wonderbaar wees. En as jy die verhaal verder gaan lees, God het hier die woorde tot 'n Abraham gespreek. En 'n Abraham was al 'n ou man gewees, en 'n Sara was al 'n ou vrou gewees. En die Here sê vir hom, in 'n jaar se tyd van nou af, gaan jy 'n kind baar, way te oud volgens ons kultuur. Maar sou daar iets vir die Here te wonderbaar wees? Niks sal vir die Here onmoontlik wees nie. In Numeri 11, een van die mees gefassineerde skrifte wat ek van hou, en tekste en versies en hoofstukke wat ek van hou is, Moses kom en hy beklei met die Here. Want hy sien hier staan 'n hele klomp Jode hier rondom ou Moses wat hy nou net hier uit Egipte land uitgelei het en hierdie klomp Jode kom en hulle kerm by hom, hulle kla by hom, hulle moan en hulle groan by hom en hulle sê vir hom hierdie woorde: "Daar in Egipte land het ons vleis gehad om te eet, maar nou is ons hier in die woestyn en hier het ons hongersnood. Ons ly honger, ons is lus vir 'n ou broodjie en ons het nie broodjie nie. Ons is lus, maar hulle het nie." En Moses gaan hier in Numeri 11 en hy beklei met die Here. Hy beklei met die Here. Hy sê: "Here, as hierdie volk my volk. En nou moet jy dink 'n bietjie saam met my. By hierdie geleentheid is daar 3,5 miljoen Jode wat kerm in Moses se ore. Moses, gee vir ons kos." En Moses gaan na die Here toe. Ek wonder wat sou ek en jy gedoen het. Miskien sou ek ook weggehardloop het. Maar Moses gaan na die Here toe en hy sê: "Here, is hierdie klomp Jode, is hulle my kinders? Here, het ek hulle gered? Het ek hulle gesê dat ek vir hulle sal voorsien en vir hulle sal sorg? Here, dis hier kinders, sorg hier vir hulle." En die Here kom met die antwoord en die Here sê vir hom: "Is okay Moses, ek hoor jou. Ek hoor jou." En hierin leer ek ietsie my broer en suster, sonder om arrogant te wees met die Here, en asseblief hoor my hart vandag. Ek onderstreep dit, sonder om arrogant te wees met die Here, moet ek en jy ook na die Here toe gaan en eerlik wees. En hoor wat sê Moses: "Here, ek kan nie. Here, ek kan nie. Ek kan nie vir hierdie klomp sorg nie. Ek kan nie, waar moet ek vleis vandaan kry vir 3,5 miljoen Jode wat om my ore kerm vir vleis?" En die Here sê: "Is okay Moses, ek hoor jou. Ek hoor jou, ek gaan jou gebed beantwoord. Ek gaan vir julle vleis gee. Ek gaan nie net vir julle 'n bietjie vleis gee nie. Ek gaan vir julle vleis gee sodat hierdie vleis by julle neuse sal uitkom, so baie gaan ek vir julle gee. Ek gaan vir julle vleis gee." En nou Moses, wat vir my so exciting is en so opgewonde maak is, Moses sê vir die Here alweer, sê hy vir die Here: "Here, en hoe gaan u dit doen?" Kan nie onthou, baie jare terug, toe God vir Moses ontmoet het daar by die braambos, toe hy sy skoene moes uitgetrek het, het die Here vir hom gesê: "Moses, ek wil jy my volk gaan haal uit Egipte land uit." En weer sê Moses vir God: "Here, hoe gaan ons dit doen?" So hy leer nie sy les nie, want hier in die woestyn, terwyl die ouens kerm, sê hy weer vir die Here: "Here, hoe gaan u dit doen?" Nou kan ek jou sê, wat is my mening oor dit, my broer en suster? Die hoe ons dit gaan doen, is God se prerogatief. Maar die wat ek en jy in ons hand het, is ons prerogatief. So Moses moet nie sê: "Here, hoe ons dit gaan doen," want God weet hoe hy dit gaan doen. God gaan dit doen. In die Bybel kom daarin, in Numeri 11 vers 23, en dit is my so mooi, en ek lees in die God's Word vertaling. In die God's Word vertaling kom God en Moses vra vir die Here. Hy sê: "Here, hoe gaan ons dit doen? Here, hoe gaan u dit doen? Onthou 'n bietjie, hier's 3,5 miljoen. Daar gaan 'n paar beeste geslag moet word. Daar gaan 'n paar skape geslag. Here, hoe gaan u dit doen?" En ek wil hê jy moet saam met my dink, hierdie enorme hoeveelheid mense wat kos moet kry, wat vleis moet kry. En hoor wat sê God vir Moses. In Numeri 11 vers 23, in die God's Word vertaling, sê hy hierdie woord. Hy sê: "Is there a limit to my power?" Is daar 'n beperking op my krag, sê
sê God vir Moses. Is daar 'n beperking op my vermoë? Is daar 'n beperking? Nee, daar is nie. In die volgende oomblik by Kibrot Hathava kom daar 'n wind op en hierdie wind bring kwartels, laat dit lyk soos sneeu op die grond en die kwartels is oral en elke Jood van daai 3,5 miljoen Jode kom en wat doen hulle? Hulle tel genoeg op sodat hulle vleis kan eet. Is daar 'n limiet of 'n beperking op die krag van God, wat in 'n oomblikse tyd, in 'n aandse tyd, 'n wind kan laat opsteek, kwartels kan laat aanwaai, en hier is 'n klomp ouens wat vleis het om te kan eet. Soveel so, dat as jy die verhaal verder lees, sal jy sien, dat het werklik waarby hulle neus uitgekom, en die toren van God het oor hulle ontvlam, omdat hulle dit nie geglo het, dat God sy krag een beperking, nie een beperking het nie. In Davidse geval, my broer en sister, sien ek in 1 Samuel 17 vers 47, en ek wil jy moet hierdie tekstversie onthou, in 1 Samuel 17 vers 47 sê die Here, sê David hierdie woorde, hy sê, hierdie stryd behoort nie aan my nie, dit behoort aan die Here. Kan ek jou 'n tip gee vanmôre, my broer en sister? Kan ek jou 'n tip gee vandag? Hierdie stryd waarin jy is, behoort nie aan jou nie, dit behoort aan die Here. Hierdie stryd waarin jy is, dit behoort nie aan jou nie, dit behoort aan die Here. En weet jy hoekom het David vir Goliat oorwin? Weet jy hoekom het David hierdie woorde geuiter? Want hy het geweet, nothing is impossible with my God. Daar is niks onmoontlik vir my God. Ag my broer en suster, ek wil dit uitbasyn vanmôre. Ek wil vanmôre wil ek dit uitskreeu op die hardste van my stem wil ek sê, there is no limit to God's power. Daar is geen beperking tot sy krag nie. Ek lees in Jeremia 32 en hoor hierdie verhaal. In Jeremia 32 sit 'n arme Jeremia in die tronk. En die engel van die Here, die gees van God kom by Jeremia en sê vir Jeremia, Jeremia, ek wil jy met 'n stuk grond koop. Want met die koop van hierdie stuk grond gaan daar 'n profetiese aksie wees wat gaan maak dat die volk gaan loskom, dat die volk bevry gaan word. En weet jy wat, as jy die verhaal gaan lees, sal jy sien dat die probleem is twee. Jeremia sit in die tronk, nommer 1. Nommer 2 is die stuk grond wat die Here wil hê hy moet koop, behoort al klaar aan hom. Dis al klaar syne. Maar ek wil hê jy moet dit koop. Ek wil hê jy moet dit koop. En dis erg onregverdig. Dis erg onregverdig. Maar as jy die verhaal gaan verder lees, dan sal jy sien dat Jeremia doen dit en hy koop hierdie stuk grond wat eintlik aan hom behoort en hy koop hierdie stuk grond en daar kom verlossing. Maar Jeremia se mening rondom hierdie hele saak word vir ons opgeteken in vers 17 van Jeremia 32. Hy sê: "Ag Here, kyk, U het die hemel en die aarde gemaak deur U grootte krag en deur U uitgestrekte arm." En hoor die laaste gedeeltjie van hierdie versie. Hy sê: "Want geen ding is vir U te wonderbaar nie." Jy sien my broer en suster, toe Jeremia op 'n punt kom in sy lewe en minder aan homself dink en meer aan die kinders en die verlossing van Israel dink, toe kom die Here vir hom deur en gee vir hom 'n wonderwerk. Ek wil jou bemoedig vanmôre my broer, my suster, ek wil jou bemoedig vandag. In Matteus 19 vers 26 en ek gooi nou 'n klomp skriffies, maak 'n notaatjie asseblief. Hoor wat sê Matteus 19 vers 26. Hy sê, maar Jesus het hulle aangekyk en vir hulle gesê, by mense is dit onmoontlik, maar by God is alle dinge moontlik. Dis Nuwe Testament. Dis nie Ou Testament nie. Dis Nuwe Testament. Matteus 19 vers 26. Kyk Jesus vir die mense en hy sê vir hulle, by mense is dit onmoontlik, maar by God is alle dinge moontlik. As jy die Nuwe Testament gaan deurlees, my broer en suster, sal jy sien dat die Here Jesus Christus het by 3 geleenthede het hy mense uit die dood uit opgewek. En as jy so 'n bietjie gaan stilstaan by dit, dan is dit eintlik so amazing, so fascinerend om daarna te gaan kyk en so 'n bietjie 'n studie te gaan maak van dit. Die eerste iemand wat die Here uit die dood uit opgewek het, Jesus Christus, toe hy op die aarde gewandel het, was Jairus se dogtertjie. En dit staan in Markus 5 vers 21 tot en met vers 43. Jairus se dogtertjie, hierdie man, Jairus het na Jesus toe gegaan en vir hom gesê, Jesus, kom asseblief na my huis toe, want my dogtertjie is baie siek. Op pad soontoe het daar die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, vir 12 jaar lank, die dogtertjie was 12 jaar oud, maar vir 12 jaar lank het die vrou aan bloedvloeiing gelei, doen die Here daai wonderwerk en genees hierdie vrou. En toe hy klaar is met dit, toe sy nou op pad na Jairus se huis toe, om die ou dogtertjie te gaan aanraak. Op pad soontoe, kom die diensknegte van Jairus, en hulle sê vir Jesus, sorry, is nie meer nodig dat jy moet kom nie. Is nie meer nodig, sy is dood. Sy lewe nie meer nie, sy is dood.
En Jesus, ek hou nou nogal van die manier hoe hy so iets inkry daar. Hy sê, sy is nie dood nie, sy slaap net. En hy kom daar en hy wek hierdie dogtertjie op uit die dood. Sy is nou net dood. Sy het nou net gesterf. Maar Jesus kom en hy wek haar op uit die dood uit. Die tweede verhaal wat ons lees van Jesus wat iemand uit die dood uit opwek, staan vir ons opgeteken in Lukas 7 van vers 11 tot 17. En het praat van die weduwee van Nain. En hier die Bybel sê vir ons hierso dat hier die seun van die weduwee was alreeds in die kus. En ek wil hê moet mooi saam met my volg. Die Jairus se dogtertjie is nou net dood. Hier die weduwee se seun is nou al dood en hy sal in die kus. Hulle is al besig om die kus te dra na die graf toe waar hulle hom gaan dra, waar hulle hom gaan dan nou begrawe. Maar Jesus daag op. En hy sê ons daar's niks vir my onmoontlik nie. En wat gebeur? Jesus wek hierdie seun op uit die dood uit. En hier staan hy op. En hy lewe wat natuurlik groot pandemonium veroorsaak het onder die omstanders. Die derde keer wanneer Jesus iemand uit die dood uit opgewek het. Volg mooi asseblief my storie want ek gaan iets sê nou. Die derde keer wat Jesus iemand uit die dood uit opgewek het, was vir Lazarus. En jy onthou, dit staan in Johannes 11 vers 1 tot vers 44. Lazarus was al 'n paar dae dood, want sy sissie het vir Jesus laat kom. En Jesus het so 'n bietjie getalm. En eers 4 dae nadat Lazarus dood is, toe kom Jesus daaraan. Ek meen, hy was al in die graf gewees. Ek meen, hy het al ontbind. Ek meen, hy het al begin ruik, sê die Bybel. Hy was al lank dood gewees en hier kom Jesus aan op die toneel en die Bybel sê, sou daar iets vir die Here onmoontlik wees en hy staan by die bek van hierdie graf en hy sê, Lazarus, met 'n groot stem, kom uit! En imagine my broer en sister, imagine, hoor jy wat ek sê vandag vir jou, daar is niks vir die Here onmoontlik nie. Of dit nou iemand is wat nou net dood gegaan het, of dit iemand is wat al in sy kus gelê het, en of dit iemand is wat al 4 dae dood is, Jesus verskyn op die toneel, en hy wek hulle op uit die doodheid, en hierin is vir my hierdie geweldige, baie belangrike, ietsie wat ek leer uit dit uit, dis 'n boodskap vir jou en vir my, en kan ek dit vir jou sê, of jou probleem een dag oud is, of dit 'n vars ene is, en of jou probleem nou al dood is, en hy stink nou al, niks is vir die Here onmoontlik nie. Niks is vir die Here onmoontlik nie, my broer en suster, dis nooit te laat vir die Here nie, dis nooit te laat vir jou man, dis nooit te laat vir jou kinders nie, dis nooit te laat vir jou vrou nie, dis nooit te laat vir jou finansies nie, dis nooit te laat vir jou gezondheid nie, daar is niks vir die Here onmoontlik nie, daar is geen limiet op sy krag nie, daarom word hy genoem, Ewige Vader, Sterke God, Vrede Vors, daar is niks vir hom onmoontlik nie. God doen nie net die eenvoudige nie, hy doen die bonatuurlike ook. Daar is niks vir die Here onmoontlik nie. Ons het 'n familielid gehad wat in Middelburg omgewing gebly het, meer na Laarsdrif, Roosseneikal se kant toe en hulle daar geboer. En ek het die storie gehoor soos wat ons groot geword het. En is dit vertel as 'n ware, regte storie. En hierdie familielid van ons, hierdie oom, het geboer in daai omgewing en hy het 'n stuk grond gehad wat nooit 'n oes wou oplewer nie. Hy het daar geplant, hy het daar geploeg, hy het daar goeders ingesit, maar dit het opgekom en gevrek. Nooit het dit opgekom dat dit kon oes nie. En daar word vertel deur my ouers oor die jare heen, soos wat ons nou maar om die tafel gesit het en storieetjies vertel het, word daar vertel dat die oom van ons stap een môre uit met sy beker koffie in sy hand. En hy staan op die stoep. En die gedagte kom by hom wat in die Bybel staan. Sê vir hierdie berg, hef jou op en werp jou in die see, want jy sien hier agter die lande was daar 'n groot berg wat gemaak het dat die landery die hele tyd in die skaduwee was. Die geweet dat plante, mielies en koring en daai goed wat jy plant het water en son nodig. Nie net water en koelte nie. En die oom staan met sy beker koffie hier op die stoep en die gedagte kom by hom om vir hierdie berg te sê, berg, hef jou op en werp jou in die see. En hierdie oom, hy dog, daar's iets in sy koffie, dalk, wat sou hierdie gedagte nou by hom kom, jy weet, dat hy vir die berg nou moet sê, want daar staan die berg, dat hy vir die berg moet sê, en hy draai om en hy gooi nog 'n bietjie suiker en hy kom terug, toe hy op die stoep staan, toe kom die gedagte weer by hom, berg,
hef jou op en werp jou uit die see. En die oom dog, joi, iets is fout, jong. En hy gaan terug in die huis en ek weet nie wat het hy gedoen en hy kom terug en op die stoep staan hy weer en weer kom die gedachte by hom, berg, hef jou op en werp jou in die see. En hy skraap al sy moed by mekaar. En hy kyk hierdie berg in die oë. En hy sê vir hierdie berg, berg, in die naam van Jesus, hef jou op en werp jou in die see. En ouwens, die volgende oomblik is net takke en klippe en rotse. En ek jok nou vir jou. Dit het nie so gebeur nie. Dit het nie so gebeur nie. Maar weet jy wat het wel gebeur? Weet jy wat het wel gebeur? Dit is een ware verhaal. My ouders het dit vir ons vertel. Weet jy wat gebeur? Ek kan nie onthou of het 2 weke of 2 maande later was nie. Kom die daai tydse Transvaalse paai departement by hom. En sê, meneer, hierdie plek waar hierdie berg is jou grond. Ja, my is my grond. Meneer, kan ons hy stuk by jou koop, want ons wil hy berg wegskiet. Ons wil een pad daar bou. Sou daar iets vir die Here onmoontlik wees. Of jou probleme dag oud is, en of hy nou al sy kus is, en of hy nou al stink, sou daar iets vir die Here onmoontlik wees. Ek lees een boek, en in die boek is daar een verhaal van een evangelis, een sendeling in El Salvador. En in El Salvador moes hy op pad na een funksie toe gegaan het, een konferensie toe gegaan het, en op pad soontoe, toe gaan staan sy kar sonder petrol. Sy kar gaan staan. En al wat hy by hom het, is 'n 2 liter borrel water. En die gedachte kom by hom, vat hy water en gooi dit in jou tank. En ek sal dit nie aanbeveel dat jy dit doen nie, hoor. Maar die gedachte kom by hom, vat die water en gooi dit in jou tank. En hy dog wel, sou daar iets vir die Here onmoontlik wees. En hy gooi die 2 liter water in sy kar se tank en hy start hom en daar ry hy. Sou daar iets vir die Here onmoontlik gewees het, my broer en sister. Sou daar iets vir hom onmoontlik wees? Is daar 'n limiet? Is daar 'n beperking op sy krag? As hier die God wat ek en jy dien, en ek wil nou nie ingaan op dit nie, want ek het nie al die kennis en al die wysheid wat dit aan betref nie, maar het jy al 'n bietjie gaan kyk na die sterrestelsel? En gaan kyk 'n bietjie na Louis Giglio se TV se video's, gaan kyk 'n bietjie daarna. Dan gaan jy sien hoe groot is hier die God wat ek en jy regtig aanbid. Sal daar iets vir hom onmoontlik wees? Sal jou probleem en my probleem en dit wat nou al in die kus is en dit wat nou al ryk en dit wat al dae oud is en ons is al jare by hier, sal daar iets vir die Here onmoontlik wees? En die antwoord is nee. Nee, my broer en suster. Nee. Maar ek vra die vraag vanoggend vir myself en ek gaan hiermee gaan ek klaarmaak. Ek vra vanoggend vir myself die vraag. Hoe vereenselwig ek dan nou my situasie met die waarheid wat ons nou gehoor het. Ons glo en ons is allemaal eens en ons sê, sal daar iets vir die Here onmoontlik wees? Beslis sal daar niks wees nie. Is daar enige limiet? Is daar enige beperking op sy krag? Nee, daar is niks nie. Maar hoe vereenselwig ek dit met die situasie waarin ek is? Hoekom wil die Here dan nie vir my hoor nie? Hoekom antwoord die Here dan nie my gebed nie? As die Here dan, as daar dan niks vir die Here onmoontlik is nie, hoekom is ek waar ek is? En dan skies my broer en suster, dis vraag wat ons onsself vraag. As die Here se krag onbeperk is, hoekom is ek waar ek is? En ek het gesit en voorberei in die week en so 'n bietjie gekyk hierna en toe maak ek vir myself 'n checklist. Want jy sien, ek vraag ook maar vraag. Ek vraag ook maar vraag. Ek vertrou die Here nou al letterlik vir seker 20 jaar dat hy my oog sal aanraak. En ek wil nou nie ingaan op dit nie. Ek vertrou die Here nou al letterlik vir 'n hele paar jaar vir 'n sekere aspek wat ek in Rita oor bid, wat ek nie in wil gaan op nie. En dat dit nog nie gebeur nie. Midde in die feit, midde in hierdie waarheid, hierdie gedagte dat niks is vir die Here onmoontlik nie. Daar is geen limiet op sy krag nie. En weet jy wat, my broer en suster, skuis. Ek het my hart nou vir julle oopgemaak, maar ek dink hier's baie van u wat ook die Here vertrou nou al vir etlike jare. En dit lyk of dit nie gebeur nie. Dit lyk of die deurbraak nie daar is nie. Ek het vir myself 'n checklist gaan maak. Terwyl ek voorberei, maak ek gou vir myself 'n checklist. En my checklist is, sou daar iets vir die Here onmoontlik wees? Checklist. Ons antwoord almal vanoggend en ons sê nee. Maar weet jy my broer en suster,
Daar is een paar vragen wat ik en jij onszelf het vraag. En die eerste vraag wat ik mezelf wil vragen is, en ik wil het voor jou vragen vanochtend, en uit mijn hart uit, hoor mij, vandaag, kind van God, hoor mij vanmorgen. Ik wil jou vragen vandaag, glo jij dit? Ik bedoel niet die veronderstelde antwoord nie. Die veronderstelde antwoord is ja. Is het niet zo nie? Die veronderstelde antwoord is ja, ons glo dit. Daar is geen limiet op zijn kracht nie. Daar is geen beperking. Ons glo dit. Dat is zo. Maar ik wil jou vragen vandaag. Glo jij dit rechtig? Glo jij dit rarig? Is het rarig voor jou, soos een paal boven water, dat jij dit glo, dat daar niks vir die Here onmoontlik is nie? Ek herinner myself aan een tekstvers in Markus 6, vers 1 tot 6. Hier die Jesus, wat mense uit die doodheid opgewek het, wat nou net dood is, wat al in die kus is, wat al 4 dae in die kus was, of in die graf was. Hier die Jesus, vir wie daar niks onmoontlik is nie, sê die Bybel van ons in Markus 6, dat in Nazareth, en hoor hierdie ene, my broer en sister, en ons praat van Jesus, die een vir wie daar niks onmoontlik is nie, sê die Bybel dat in Nazareth, in Markus 6, kon Jesus geen kracht doen nie. Kan het wees? Kan het wees? Ons het nou net gepraat oor hierdie Jesus, vir wie daar niks onmoontlik is nie. Maar hier kom die Bybel en hy sê vir ons in Nazareth, kon hy nie kracht, hy kon het nie doen nie. Hoekom nie? Hoekom nie? Hoor wat sê vers 6. Vers 6 sê die Bybel, en hy was verwonderd oor hulle ongeloof. Daarop het hy die dorpe rondom deurgegaan en geleer. My broer en sister, kan ek vanochtend vir jou iets uit my hart uit sê? Ongeloof maak die deur toe vir sy krag. As ek en jy nie oortuig is, en die woordjie ongeloof hier, is een woordjie wat beteken dat, ja, ek is nie seker daarover nie. Ek is twyfel daarover. Dit maak die deur toe vir Godse krag om te vloei. So wat er situasie jy ook al mag inwees, en wat er omstandighede jy ook al mag inwees, my broer en sister, wil ek vandag vir jou maan en wil ek jou aanraai om aan die voete van die Here te gaan sit en te sê, Here, en daar in Markus 9 vers 23 is daar een man wie se kind maansiek was en hy kom by Jesus aan en hy sê, Here, kan u my kind gezond maak? En Jesus sê vir hom, wat dit aan betref, as niks vir my onmoontlik nie, maar as jy dit kan glo, alle dinge is moontlik vir die een wat glo. En die woordjie glo daar is een woordjie wat beteken, ek sien dit nog nie, maar ek ontvang dit. Ek sien dit nog nie, maar ek sê ja, Here. Ek sien dit nog nie, maar ek ontvang dit. En ek wil weer vanochtend vir jou sê, my broer en sister, en hoor asseblief my hart, dat ek en jy as kind van God, het nie altyd een geloofsprobleem nie, ons het een ontvangprobleem. Want hier die Jesus, wie ek en jy aanbid, sê vir jou, my kind, daar is niks vir my onmoontlik nie, en wat doen ek en jy? Ons gaan maak een plan B, want ons weet nie of hy regtig ernstig is oor my nie. En die oomblik as dit gebeur, my broer en sister, maak ek die deur toe vir Godse krag om in my lewe te kom werk. Ek wil vanmorgen vir jou 'n tweede vraagie vra, my tweede checklist op my lys sê, dan gaan ek klaarmaak, My tweede checklist die, as ek wil jou vraag vanoggend, my broer en sister, die ding wat jy so graag wil hê, die deurbraak wat jy so graag wil hê, kan ek jou vraag in die naam van die Here, wat is jou motief? Hoekom wil jy dit hê? Hoekom wil jy dit hê? Vir watter rede wil jy dit hê? Die Bybel sê in Jakobus 4 vers 1 tot 4, sê die Bybel, hy sê, waar vandaan kom oorlog en vechterij onder julle? Kom hulle nie hier vandaan van julle welliste, wat in julle lede strijd voer nie? Julle begeer en julle het nie, julle pleeg moord en is naijverig en julle kan niks verkry nie. Julle vecht en maak oorlog en julle het nie, omdat julle nie bid nie. Julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid, om dit in julle welliste deur te bring. Ek vraag die vraag vanmorgen, wat is jou motief? Ek hoor een verhaal van Louis Malherbe wat sê, Here, ek soek hierdie grand, mooi sportskar, en die Here seën hom met hierdie sportskar, en toe verander sy gesindheid, dat hy stop by die stopstraat, en waar hy eers mense hallo gesê het, en vriendelik was, ewe skielik doen hy dit nie meer nie, want toe kyk hy hier uit die hoogte uit aan oor mense, en toe gebeur dit dat die Here die kar van hom wegvat. Wat is jou motief? Hoekom soek jy wat jy soek? Want het ek achtergekom, my broer en sister, dat hierdie God, vir wie daar niks onmoontlik is nie, hy ken die einde aan die begin, hy weet waar naartoe gaan ons met hierdie ding.
Wat is jou motief? Here, ek wil graag, en ek kan ook baie dinge noem, maar hoekom wil ek het hê? En kan ek het met eerlijkheid sê vandag, wil jy afsjou? Wil jy vir mense wys hoe goed jy is? Of wil jy vir mense wys hoe goed God is? Wat is jou motief? En ek vraag vandag ook die vraag is, glo jy dit met jou hele hart? Of is daar ongeloof? Ek maak klaar vanmorgen. En ek sê dit op die top van my stem vanmorgen. There is no limit to God's power. There is no limit to God's power. Kan jy amen sê op dit, my broers? There is no limit to God's power. Ons sit hier met Omanus, hy is vandag 83 jaar oud. Ons het een rikkie terug, het ons vir sy oor gebid. Het is kanker, al was kanker in sy oor gewees. Het was een melanoom. En ons het vir hom gebid. En weet jy, ek kan nie onthou of het een week of twee nadat ons vir hom gebid het, toe sê die dokter vir hom, kom net, laat ons net die roofies en net skoonmaak en toewerk, want daar is glad nie meer kanker in die oor nie. Geen ding sal vir God onmoontlik wees nie. Ons ry uit na een plaas toe, hier buitenkant, ek en Rita die ander dag, en daar is sy oomie uit graad 4 prostaatkanker. Het het omgesit na sy lymfkliere toe. En ek en Rita bid vir hom, salf hom met olie. Want daar is geen ding vir God onmoontlik nie. En ons salf hom met olie. En my broers is dit 2 weke later, toe hy die onkoloog gaan sien, toe hy hom toets, toe sal niks kanker nie. Ek is nie hier vanochtend om die dokter te kochel nie, in teendeel, asjeblief moet het nie so verstaan nie. Maar ek staan vanochtend vir die feit, ek staan in hierdie kansel, omdat ek glo dat daar is niks vir die Here onmoontlik nie. Jy wat miskien al in 'n finansiële probleem sit, ons bid die ander dag vir iemand wat met finansiële goedjies sukkel en wat ook al, en weet jy, binne in 'n oomblik se tyd, binne in 'n aand se tyd, kom die Here en verander sy hele saak. God is able. God kan dit doen. Ek wil jou challenge vanmorgen, my broer en sister. Ek wil jou challenge. Elkeen van ons wat hier sit, het sekerlik iets waarvoor ons die Here vertrou. En het sy in jou lichaam, het sy in jou finansies, het sy in jou verhoudinge, het sy waar ook al. En ek wil jou vraag vanoggend, as jy glo dat daar niks vir die Here onmoontlik is, nie gaan ek jou vraag om saam met te staan. Ek gaan vir jou bid vandag. Ek staan hier vanoggend, ek verteenwoordig die koning van die konings, vir wat daar gesê word van, dat daar is niks vir my onmoontlik nie. En ek gaan jou nie op die spot sit om vir jou te sê, waaroor gaan dit nie, ek gaan dit nie doen nie. Ek gaan net vir jou bid vandag. En ons vertrou die Here vir deurbrake en vir wonderwerke, dat het vandag een omswaai, een omdraai sal wees. En ek staan vanoggend op die fondasie van, daar is niks vir die Here onmoontlik nie. Al wat God wil hê, ek en jy moet doen is, ons moet hom vra. En dit gaan ons doen vanoggend. Dit gaan ons doen vanmorgen. Kan jy jou hand opsteek saam met my Vader? Dankie dat ons vanoggend kom en in hierdie ernstige oomblikke voor u kan staan. Here, eindelijk wil ek vir u, ek wil vir u askies sê, Here, dat ons oor die jare u so disrespek het, Here. Here, ek wil askies sê, Vader, ek het in my wilste droom, het ek nooit gedink, dat ons het met so'n groot God te doen nie. Here, ek het in my wilste droom, het ek nooit kon dink, dat u is so almagtig nie, Here. Here, askies, dat ek met u gespeel het, Here. Askies, Vader, dat ek in my hele hart vir u, Here, askies, Vader, ek vraag verskoning. En ek doen dit namens my broers en my susters, Here. En ons kom vanoggend na u toe en ek verklaar in hierdie dag, Here God, dat daar is niks vir u onmoontlik nie. En elke persoon wat nou hier voor my staan, Here, het 'n behoefte in sy hart, Here, het 'n begeerte, Vader. Daar is iets wat net u kan doen, Here, want ons was al oral gewees. En u het, Here, dit het niks gebeur nie, maar Here, ons kom vanoggend as 'n gemeente na u toe en ek vra in die naam van Jesus Christus, die naam bo elke naam, en die naam in wie die knie moet buig en die tong moet bely, dat u die Here is, Vader. Ek vra vanmôre vir deurbrake. Ek vra vanmôre vir genesing, Here. U vir wie daar niks onmoontlik is nie. Here, kom deur en raak aan en rig op, Here, en maak oop, Vader, en gee voorspoed. Dit bid ek vanoggend in die naam van Jesus en ons eer en Here, ek wil vanoggend hier voor u staan en soos wat ons sussie Petro vir ons geleer het, Here, ons sal nie vergeet om vir u dankie te sê. Here, ons sal getuig daarvan, Here. Here, ons sal getuig daarvan wanneer ons sien die deurbrake in mense se lewens, Here. Here, ek sien daar is sake wat hang. Here, ek sien daar is sake wat hang en dit kom nie deur nie, Here. Here, ek sien daar sake wat hang en ons wag, Here, daar's mense wat wag dat hierdie sake moet deurkom sodat daar oplossing en deurbraak kan kom. En dit gebeur nie, Here, en ek kom vanoggend na u toe en ek vra dat u bo natuurlik daai deur sal oopmaak in die naam van die Here.
Here, ek vra in die naam van Jesus daardie verslag wat mense gekry het van 'n dokter af. Here, met groot respek kom ons vandag. Nou sê Here, ons gaan eerder u verslag glo. Here, u het gesê, ek is die God wat jou genees en Vader, daar is niks vir u onmoontlik nie en ons vat dit nou in die naam van die Here tot u eer en u verheerliking en ons sê vir die dankie. En nou bid ek o Here God dat u sal kom en elkeen van ons sal aanraak, Here, dat ons hier in ons harte uitgemaak in ons eie harte, dat ons sal glo, dat ons glo, dat ons sal weet, dat ons weet, Here, dat vir u is daar niks onmoontlik nie. En ons gee al die eer daarvoor, in die naam van Jesus en die kinders van die Here sê, Amen, Amen. Stam so 'n bietjie aan hierdie ou, hier langs jou en sê vir hom, you ain't seen nothing yet. Greater things is yet to come. Greater things is jy toe kom. Kom ons neem ons sitplekke so vir 'n oomblik asseblief my broer en suster. Baie dankie. Halleluja. Loof die naam van die Here. Loof die naam van die Here. Ek gaan nie vra my broer en suster dat u saam met ons sal bid. Ons gaan môre het ons statutêre vergaderings in Middelburg. Al ons pastore, al ons gemeentes in Mpumalanga kom in Middelburg by mekaar en dan het ons statutêre vergaderings en ek gaan vra dat u saam met ons sal bid. Dat die Here die regte manne en die regte vroue in die plekke sal sit om ons te lei as 'n streek dan nou. Nommer 1, nommer 2, daar is van ons hoofkantoor af is daar 'n beroep gedoen op al ons gemeentes, die wat kan om 'n bydrae te maak want ons wil van ons hoofkantoor af wil ons vir die Christene wat in die Oekraïne op hierdie stadium verdruk word en wat hulle goed verloor het en ag ek wil nou nie ingaan op dit nie, maar dat ons vir hulle kan help. So ek wil jou vra asseblief, as jy 'n bydrae wil maak, dat ons dit kan oorbetaal na ons hoofkantoor toe en dat die geld van daar af gekanaliseer sal word na die Oekraïne toe vir daai Christene daar. Praat asseblief met Stein dan of oormerk dit so of hoe ook al asseblief, soos wat die Here vir jou kan lei asseblief tog en dan betaal ons oor na hoofkantoor van ons gemeente 'n bedrag om dan nou te kan help. Wat daar aan die ander kant aan betref. Is dit goed so? Is dit goed so?